Goeiedag liewe vriende. Hoekom gaan ons kerk toe? Dom vraag sou jy sê, want mense is tog kerkmense. Hoekom wil jy nog nie kerk toe gaan nie? Ja, maar, maar kom ons dink so bietjie. Hoekom hoekom gaan ons kerk toe? Miskien sou jy sê maar dis dis waar ek my potkosie moet gaan kry vir die week, weer om vol te maak dat ek kan aangaan. Ja, is dit regtig? Is dit regtig waaroor kerk wees gaan? Vandag sit ek in 1 Korintiërs leer vir ons regtig iets baie belangrik van kerkwees. Ons 'n stukkie van vandag is 1 Korintiërs 14 van vers 26 tot vers 40. Ek gaan net vir ons vers 26 lees. Moet dit dan wees broers, elke keer as jy bymekaar kom met elkeen 'n gewone bydrae om te lewer. 'n Besang, 'n onderwysing, 'n openbaring, 'n ongewone taal of klank. 'n Uitleg daarvan sorgdan dat alles tot opbou van die gemeente verloop. En die res van die hoofstuk en hy gaan lees, dit dit gaan alles oor praktiese goederes, juis sodat met al hierdie bydraers wat mense bring, dat dit mooi ordelik sal gebeur sodat dit tot opbou van die gemeente sal verloop. Dis dis vir my so mooi prentjie van kerk wees. Elkeen wat kom want hy te bydra om te lewe ek kom nie net om na die domein te kom luister, na die boodskap te kom luister of om net om lekker sang te sing of so nie. Nee, ek het regtig 'n bydra om te lewer. God het vir my spesifieke gawes gegee. En ek moet daardie gawes kom beoefen op 'n manier sodat dit die ander mense in die gemeente sal opbou te terneer my aan Efesiërs 4 wat daar baie dieselfde prentjie is. Efesiërs 4 van vers 11 af praat dit van die gawes wat God gegee het en dan sê hy dit in vers 12. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus, nê? Nee, wie hierdie deel van mekaar opbou. En so sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeiende mens wees, so volmaak, so volwasse, soos Christus, volmaak en volwasse soos Christus. Dis dis die visie, dis die droom vir wie ons moet word. En hoe gaan ons daardie volmaakte volwasse liggaam van die Here Jesus wees? Ons gaan dit word deurdat ons mekaar dien met die gawes wat die Here vir ons gegee het. Die Here het iets op jou hart gesit. Die Here het miskien 'n stuk onderwysing op jou hart gesit om iemand anders te leer. Die Here het een of ander iemand een of ander geestelik iets met jou gepraat wat wat jy met iemand moet deel. Die Here wil nie net jy moet kom dien. Die Here wil hy, jy moet kom en die liefde wat hy in jou hart uitgestort het, moet jy op 'n praktiese manier kom beoefen. Die Here wil hê dat jy miskien met 'n gebed of met iets kom bydra tot ons samekoms in die gemeente. En hoe meer ons saam daarin deel, hoe meer ons daar op gefokus daar is om mekaar saam daarmee te bedien, dan gebeur die wonderlike ding. Dan word ons meer en meer soos die Here Jesus en en word ons volmaak en volwasse soos hy vertoon ons sy beeld en sodat die wêreld kan sien en dat hy daardeur verheerlik kan word. Soos ek weer op 'n sonoggend lê en wonder, joe, gisteraand was maar laat geweest en môreoggend is twee frisse aan die gang en ag nee, wat ek is nie lus vir die dag vir kerk nie. Ek moet maar roer om by die kerk te kom want die Here het vir my 'n werke gegee om my gawes daar te gaan beoefen. As ek nie dit gaan doen tot opbou van my boeties en sissies in Christus nie. Dan mis ons ons doel om soos hy te word. Kom ons bid. Giere Jesus, baie baie dankie vir die wonderlike plan wat u het dat ons nie net as alleen mensies gered sal word in alleen u dien nie, maar dat u ons regtig eintlik so gemaak het dat ons mekaar nodig het en vir dit voel vir my baie keer vir ons asof ons 'n bietjie ver afgedwaal het van ons aanvanklike doel van kerk wees. Wil U vir ons help om terug te kom daarna toe? Wil U vir ons help om elkeen te besef watter gawes het in my ingebou? Wil U ons help om mekaar spasie te gee en dan ook op 'n mooi manier wat ordelik is en goed en opbouend is vir almal dit so te beoefen sodat ons saam wat volwasenheid in U sou kom in Jesus naam. Amen.